Ons ry toe met sy kar op die sportgronde, het ons 'n tent mooi uitgesit, was in Augustus, was nogal koud met sop en langsam twee toilette. Ek kon sien terwyl ek praat oor die planne, hy stel nie belang nie. Wel, hy het gelijk as wat nie belang stel nie. Hy sê toe op staan vir my, are you finished? Ek sê, yes, hy sê, can I see you in private? En hy loop om die tent, en toe hy om die tent loop, Gerard, begin hierdie man huil. En hy draai om en hy sê, it's because of people like you. Ja, ek wil sê, hy kom uit ek hag om, ek huil. Hy sê toe, can I tell you my story? My mother was illiterate, and she had 8 children. And people like you brought us food, and sent us to school, and sent us to university. Today is payback time. Hy sê, in 1 maand bring ek my uitvoerende komitee, 15 middag op dag. Om 'n lang story kort maak, hulle spandeer 3 ure daar, middagete, ons het allemaal saam gebid, toe skenk die hele stadsraad van Betore die grond aan Eduplex.